Welkom. Vandag ondersoek ons die fondament van ekonomiese aktiwiteit, die 5 sleutelsektore van die ekonomie en verstaan ons hoe besighede, of dit nou entrepreneuriese ondernemings of klein ondernemings is, daarbinne funksioneer. Besighede is in verskillende sektore van die ekonomie bedrywig, afhangende van die aard van die goedere of dienste wat hulle lewer. Hierdie sektore vorm die fondament van 'n land se ekonomie en help om die aktiwiteite waarby besighede betrokke is te klassifiseer. Die primêre sektor behels die ontginning van natuurlike hulpbronne direk uit die aarde met besighede in landbou, mynbou, vissery en bosbou. Die sekondêre sektor fokus op vervaardiging en konstruksie en omskep grondstowwe van die primêre sektor in klaarprodukte deur fabrieke en boumaatskappye. Die tersiêre sektor, bekend as die dienstesektor, sluit besighede in wat dienste aan verbruikers of ander besighede aanbied, soos kleinhandelwinkels, vervoerdienste, banke en gesondheidsorgverskaffers. Die kwaternêre sektor beklemtoon kennisgebaseerde dienste soos inligtingstegnologie, onderwys, konsultasie en navorsing, wat innovasie en kennisdeling in die ekonomie bevorder. Laastens bestaan die kwinêre sektor uit topvlak besluitnemers soos regeringsamptenare, uitvoerende hoofde en universiteitspresidente, tesame met dienste wat verband hou met gesondheid, kultuur en onderwys, wat dikwels as nuwensgewende entiteite funksioneer. Die sekondêre sektor fokus op vervaardiging en konstruksie en omskep grondstowwe van die primêre sektor in klaarprodukte deur fabrieke en boumaatskappye. Die tersiêre sektor, bekend as die dienstesektor, sluit besighede in wat dienste aan verbruikers of ander besighede aanbied, soos kleinhandelwinkels, vervoerdienste, banke en gesondheidsorgverskaffers. Die kwaternêre sektor beklemtoon kennisgebaseerde dienste soos inligtingstegnologie, onderwys, konsultasie en navorsing, wat innovasie en kennisdeling in die ekonomie bevorder. Laastens bestaan die kwinêre sektor uit topvlak besluitnemers soos regeringsamptenare, uitvoerende hoofde en universiteitspresidente, tesame met dienste wat verband hou met gesondheid, kultuur en onderwys, wat dikwels as nuwensgewende entiteite funksioneer. Die tersiêre sektor, bekend as die dienstesektor, sluit besighede in wat dienste aan verbruikers of ander besighede aanbied, soos kleinhandelwinkels, vervoerdienste, banke en gesondheidsorgverskaffers. Die kwaternêre sektor beklemtoon kennisgebaseerde dienste soos inligtingstegnologie, onderwys, konsultasie en navorsing, wat innovasie en kennisdeling in die ekonomie bevorder. Laastens bestaan die kwinêre sektor uit topvlak besluitnemers soos regeringsamptenare, uitvoerende hoofde en universiteitspresidente, tesame met dienste wat verband hou met gesondheid, kultuur en onderwys, wat dikwels as nuwensgewende entiteite funksioneer. Die kwaternêre sektor beklemtoon kennisgebaseerde dienste soos inligtingstegnologie, onderwys, konsultasie en navorsing, wat innovasie en kennisdeling in die ekonomie bevorder. Laastens bestaan die kwinêre sektor uit topvlak besluitnemers soos regeringsamptenare, uitvoerende hoofde en universiteitspresidente, tesame met dienste wat verband hou met gesondheid, kultuur en onderwys, wat dikwels as nuwensgewende entiteite funksioneer. Laastens, die kwinêre sektor bestaan uit topvlak besluitnemers soos regeringsamptenare, uitvoerende hoofde en universiteitspresidente, tesame met dienste wat verband hou met gesondheid, kultuur en onderwys, wat dikwels as nuwensgewende entiteite funksioneer. Elke sakesektor speel 'n belangrike rol in die ekonomie deur waarde toe te voeg in verskillende stadiums van produksie en dienslewering. Begrip van hierdie sektore help besighede om hul rol in ekonomiese ontwikkeling te identifiseer en die geskikste bedryf te kies om in te bedrywig. Dankie vir die kyk. Bly nuuskierig, bly ambisieus en hou aan om die wêreld van sake te verken.